And I'm as well satisfied that it is in the interest of justice that both accused persons be admitted to bail. Pieter Dorewaard en Philip Skutte, wat daarvan beskuldig word dat hulle 16-jarige tiener in Coligny vermoor het, is pas op borgtog van R5000 elk vrygelaat. Die landdroes het bevind dat die staat se saak teen hulle nie baie sterk is nie, die staat se enigste getuie in die stadium nie baie geloofwaardig is nie en dat die twee nie 'n vlugrisiko is nie. Kort daarna het die oorledene Matlomola Moshweu se pa Sakkie losgetrek met "Here nee, my kind is dan dood." Buite het die polisie rubberkoelgewere gaan haal in voorbereiding vir die aksies wat dreig. Nee man. Ja, ja, ja.